En dit is vir my baie sentimentele storieetjie. Ek was 8 jaar oud. Het ek vir die eerste keer met motorfietsse soos direk te doen gehad. En dit was my dierbare oom wat by ons in huis kom bly het toe hy nou iets soos 18 jaar oud was. Toe het hy by ons in huis gebly en toe om nou by die werk uit te kom, het hy toe nou vir hom 'n motorfietsie aangeskaf en dit was 'n Honda Benly 110 cc. Wie julle was vir my as 'n 8-jarige kind was dit die mooiste ding wat ek nog in my lewe gesien het, daai motorfietsie. En so daai motorfietsie toe nou onmiddellik my aandag getrek en so half vir my so half 'n klokkie wakker, ietsie in my wakker gemaak het vir motorfietsse. En daai selfde motorfiets sou toe ek 13 jaar oud was, sou dit ook die eerste motorfiets wees wat ek toe nou op leer motorfiets bestuur. En weer eens is dit my oom wat dit vir my, my dierbare oom, hy is so 2 jaar terug oorlede en ek mis hom. En wat hy toe nou vir my op 13 jaar ouderdom te leer, hy vir my nou met daai einste Benly 110 cc'tjie motorfiets om te ry, hoe om motorfiets te ry. Hy het daai tyd toe nou op 'n plaas gewerk en so het ek daai plaas plat gery met daai motorfietsie. Dit was my die grootste plesier gewees. Natuurlik die gogga het gebyt en so het ek toe ek uiteindelik 'n student word, het ek nie vervoer nie. Want ek wou gaan golf speel en al sulke goed. En dus toe het ek een aand sien, maar hier's my pa, terwyl ons nou vakansie hou op Lammertsbaai, hier's my pa en oom Wikkie is ernstig aan die gesels oor 'n ding. En is ook nie lankie hier roep hulle vir my. Ek raak so half bekommerd en ek het gesien hulle gesels ernstig. Nou toe ek nou daar gaan sit, toe vra my oom vir my of ek daarvan sal hou om met die motorfietsie op 'n college nou mee rond te ry sodat ek dan kan gaan golf speel. Ek was natuurlik in ekstase geweest en vir 2 jaar lank het ek motorfiets gery. Ek was die enigste student wat 'n motorfiets gehad het. En ek onthou my eerste jaar was my petrolrekening vir die hele jaar se ry R16. En toe in die tweede jaar die petrol nou so 'n bietjie opgegaan en ek het 'n bietjie meer gery en toe was my petrolrekening R32. Nou ja, kan jy dit glo? Daai motorfiets het so 6 37 kilos op 'n liter gekry. Natuurlik was ek toe nog baie kleiner geweest en dit het natuurlik ook gehelp dat die brandstofverbruik minder is. Maar ek onthou daai motorfietsie met baie deernis en hy bestaan nog. Hy staan daar by die Weskus. Hy staan daar in 'n garage. Ons moet net sy petroltank laat so 'n bietjie geroes het. Moet ons laat regmaak en dan gaan hy weer loop. Nou ek en my neef het al daaroor gepraat, maar dit gaan nog kom.